Ons trek die wapenrusting van God aan om op ons pos te bly. Om aan te hou om ons geloof te lewe. Nie, die duivel hou nie daarvan nie. En die duivel val ons aan met listige skelmaanslag. Met leuns, met vals advertensie. Daarom is eerst wat ons aantrek is waarheid. En dan trek ons vryspraak aan. Om te keer teen die leuns van die duivel. Die derde wat ons aantrek is die bereidheid om die evangelie te verkondig. En let mooi, dit is die evangelie van vrede. Die duivel hou daarvan om onvrede te saai, om spanning te saai, om strijd te saai. Die duivel hou daarvan dat jy moet denk God is kwaad vir jou, dat God in een geveg met jou is. Die duivel hou daarvan om mense te kry om teen mekaar te veg, om vir mekaar kwaad te wees. Die duivel hou daarvan as ons by die werk met mekaar lelik is, by die skool skinder en beklei, as ons in ons familie heeltyd ou stories uithaal en vir mekaar kwaad is. En daarom, om te keer dat ek vergeet waarvoor ek hier is, wil ek die evangelie, evangelie beteken goeie nuus van vrede, as skoene aan. Dis waarmee ek loop. Dis waarmee ek na jou toe kom. Dis waarmee ek vandag oral waar ek gaan kom, is om vrede te bring. Om te lewe vanuit die vrede wat ek met God het, en om so te lewe dat ander kan ervaar dat hulle ook vrede met God het. Dit is nie God wat die spanning en die oorlog bring nie. Dit is sonde. Dit is ons. Dit is ons eie begeertes. Dit is waar ons val vir leuns, vir vals advertensies van die duivel. Mag ek en jy vandag mense wees wat vrede bring. Wat onthou dat ek klaar vrede met God het. En daarom kan ek in vrede met jou lewe. En kan ek vir jou vertel van die vrede wat alle verstand te boven gaan. Die vrede in jou binnenkant. Die vrede wat die duivel nie van hou nie. Mag jy vandag ervaar dat jy vrede met jouself het. Vrede maak met jou verlede. Vrede maak met waar jy is. Vrede maak dat jy op jou pos is, wat God jou wil hê. En daarom kan jy loop, kan jy beweeg, kan jy na mense toe gaan. En 'n bringer van vrede wees. Here God, dankie dat jy vrede met ons het, omdat jy vrede met ons gemaak het. Dankie dat ons kan lewe uit die vrede wat alle verstand te boven gaan, die vrede wat nie sin maak nie, die vrede van 'n verhouding. Leer ons, help ons om uit vrede te lewe, leer ons, help ons mense te wees wat vrede bring. Amen.